Wie is Gideon? Wel, Gideon is een van die hoofkarakters in ons roman Breuk. Hy is Tom se beste vriend en hy bly saam met hom in 'n woonstel in Melbourne. Hy studeer filosofie, kreatiewe skryfkuns en Engels. O, en hy smaak ook vir Tom se suster, Charmaine. Gideon is 'n gemaklike ou, maar hy sê soms dinge voor hy daaroor gedink het. Justy sal saamstem met my. Hy lyk soos die gemiddelde universiteitsstudent, maar soos baie tieners deesdae, hou hy sy emosies binne en begin hy nonsens aan. Hy drink baie en praat met niemand nie. Maar hy verbeter hom daarom teen die einde van die boek. Gideon is 'n normale mens wat probleme het. Ek dink dit is hoekom ek van hom hou. Ek kan myself met hom vereenselwig. Ek hou ook van Gideon, want hy is oukei met wie hy is. Mense wil deesdae altyd anders wees. Almal wil uitskyn in die skare. Maar Gideon is gelukkig met wie en wat hy is. Hy sê wat hy wil sê, is lief vir wie hy wil lief wees en gee nie om wat ander mense dink nie. Dit maak Gideon uniek. So, wie is Gideon? 'n Maklike mens met probleme en 'n losmond? Klink vir my soos 'n lekker karakter in 'n boek waar ek kan my tande insink. Everybody's trying to be a billionaire, but every time I look at you, I just don't care. 'Cause I wanna be all I ever wanna be, yeah, is somebody to you. Created using Powtoon.